Dan sê baie dankie dat jy deel is van die Willem Postma en PNA Damesaand en dan sommer ook 'n groot dankie aan Antoiné, Ebertsohn wat ons geleer het hoe om hierdie mandjies te hekel. Haar besigheid se naam is so mooi op Facebook. So gaan loer gerus, sy maak ook die mooiste mandjies en daar's verskeidenheid produkte wat sy alles hekel uit T-hemp Tou, soos wat ons dit noem. Nou ja, ons gaan afskop, jy gaan 'n loopie maak deur jou houtbasis. Dan gaan jy nou hier sien aan die onderkant, hierdie gaan die onderkant wees van jou mandjie, hierdie gaan dan aan die binnekant wees van jou mandjie. Nou jy kan as jy begin, as jy wil, jy hoef nie eintlik nou al oor hierdie stap bekommer te wees nie, maar jy kan hierdie stertjie plat sit sodat jy hom vashekel. Ons gaan nou hier deur werk. As jy hom wil vashou, maar as jy vir die eerste mandjie nie daaroor bekommerd wil wees nie, is dit ook 100%. Goed, so ons het gesien dit werk goed as jou tou, jou bol hier aan die linkerkant lê, dan kan jy sommer met jou hand of jou vinger 'n stukkie tou vashou, want jy gaan deur die loopie gaan, jy hak hom so aan jou hekelpen en dan hak jy. So daar het jy dit, ek gaan nog een keer vir jou wys, deur en hak. So vir die eerste ry wat jy gaan doen, gaan ons onder deur trek, dis hy. So daar het jy dit, dan gaan jy nou sien hy maak 'n vee aan die onderkant, mooi vee. Ons gaan nou die vee gebruik, so onthou van hom. So onthou nou om, ek het nou al klaar vergeet van die stertjie, as jy die stertjie wil vashekel, dan is dit belangrik dat hy daar lê. So, hier gaan ons nou deurdruk weer. En die stertjie lê aan hierdie kant, aan die buitenkant. Dan hak ons, dat ons nou 2 loopies op die pen, hak en trek weer. Nou trek jy deur albei. So daar kan jy nou sien, ons het die stertjie gevang aan die onderkant. So, dan gaan ons nog 'n loopie maak. Hier is nou hekel vir beginners, ons gebruik glad nou nie die regte terme nie. 2 loopies, hak en trek deur albei. Jy wil graag jou hekelpen parallel hou met jou houtbasis en jy wil kyk dat hy elke keer min of meer, soos ek nou byvoorbeeld die volgende loopie maak, dat hy elke keer min of meer dieselfde afstand is. En dan kan jy lekker los ook werk, jy wil nie te styf werk nie. As jy te styf werk, dan gaan jou mandjie binnentoe lê, as jy te los werk, dan gaan hy weer buitentoe lê. So, net mooi in die middel. Dan gaan weer hak en deur albei trek. So, dis hoe jy die eerste ry gaan doen. Ek gaan gou klaar maak tot by die laaste gaatjie en dan gaan ek vir jou wys hoe gaan ons oor na die volgende ry toe. Laaste gaatjie, so jy gaan nou sommer sien jou vees wat hier lê. Hier lê al jou vees. Ons gaan nou in die vee in werk. So, kyk dat jy jou vees mooi sien aan die onderkant. Hier gaan ons dan nou by die laaste enetjie net weer deurdruk. Hak aan jou pen. Hak die tou en trek deur albei. Dan sê so daar is ons dan nou klaar met die eerste rytjie. So dis nou hier waar jy gaan kan sien as jy te styf werk kan hy bietjie inlê, te los werk kan hy bietjie uitlê. So net lekker in die middel met jou styf jy werk. Goed, so nou, volgende stap, in plaas van om nou deur 'n loopie te gaan of deur die gaatjie te gaan, gaan ons in die vee in werk. So jy moet mooi kyk dat jy nie tussen die vees werk nie. So daar lê jou vee. Daar sy gaatjie, so kom ek gaan vir jou wys. Druk jou pen en daai gaatjie in. Dus hy in die vees gaatjie, dan hak jy, trek deur, want jy nou weer 2 loopies. Dan gaan jy weer met die hak, die tou hak, weer al 2 loopies trek. Okay, en dan gaan jy nou weer volgende vee, in die gaatjie, hak die tou,
twee loopies, hak, trek deur. So dan is jou vee weer, gooitjie mooi kry, hak, twee loopies, ook om ons sterkie naar die, sy, hak, deur al twee. Dan sê, as jy nou die spiraal werk, so jy gaan net so aanhou, ons gaan nie een begin of einde dan nou heen nie, ons gaan net aanhou, so gaan nou net veel wys, as jy dan nou by die eerste rij klaargemaak het, wat doen jy by die tweede rij, maar jy behoort sommer te sien, hier lê jou vees nou weer. So nou gaan jy net in daai vees, as jy nou een keer omgegaan het, dan in plaas van om hier onder in die vee te werk, gaan jy hierbo net in die vee se gaatjie werk, so daar kan jy omsien. So ek gaan gou weer hierdie rij klaarmaak, en dan gaan ons nou naar die tweede rij kyk. Sien ons is nou hier by die laaste vee, laaste gooitjie van die vee waardeur ons gaan, van die eerste ry, so gaan we net weer deurtrek, so ek kan jy sien ons het nou al deur hierdie vee gegaan, hier lê hy, en hier lê die boonste vee, daar lê die volgende een, so elke keer wil ons in die gooitjie reg bo die vee ingaan, so dit gaan nou jou, wel, derde ry wees, so dan jy net die selle, gaan deur die gooitjie, hak, trek deur, twee loopies, as jy twee loopies het, hak, trek deur. Dan gaan jy nou kyk nou dat jy net nie tussenin gaan nie, jy moet nou nie tussenin gaan nie, jy moet by die bo die vee gaan. So hier is die volgende vee, hak, trek deur, twee loopies, hak, trek deur. Nou kyk jy net weer mooi waar is jou vee. Ons is dan amper by die einde, so ons gaan jou wys hoe om het af te eindig, nou ek wil ook net noem, hier het ek nou twee kleren, so ek het een knoop hier iewers gemaak, maar Antoiné sal vir jou baie mooier kan wys, so vooral gerus, sy weet hoe om in te werk, ek is nog baie nuut in hierdie, so hopelik kan ek ook vanavond sommer leer hoe om die knoopie mooi te doen, om die twee net in te werk, baie dieselfde konsep, geloof ek as ons nou gaan eindig, en jy weet jy is amper klaar as jy sien, jou punt is klaar, ons wil hom nou nie te vroeg afknip, dat hy uitkom nie, so ons wil hom graag inwerk in die mandjie in, so jy gaan nou net met jou laaste loopie eindig, so lekker kort, en dan, gaan jy hom, kom ons probeer weer, twee loopies op jou kreem, ek denk is dit ook nou al te kort, in geval, dan trek jy hom deur, en dan trek jy hom heel te mal deur. Dan kan jy hom dan net lekker stuif trek, so dit gaan naar die einde wees van jou mandjie, so wat jy dan doen, ek denk hierin is bietjie kort, jy kan hom bietjie langer maak, dan wil jy hom graag nou eerst buiten toe kry, so jy kan deur gaan, dan haak jy hom, en trek hom deur buiten toe. Buiten toe, en dan kan jy nou
weer haak van binnen af. Dan haak jy weer die sterkie binnen toe. En dan kan jy hom nou hier afvat en tussendeur net reig. So dan het jy dit. Hier is nou die beste maandjie, maar dis kon ons gelukkig vir Antoiné van so mooi. Het gaan maak gerust het draai op op Facebookblad en weer eens dankie Antoiné dat jy ons gehelp en geleer het hoe om 'n maandjie uit T-hemp Tou te maak.